Kijk, kijk. Die boek staan Psalm 119 vers 162. Ek het 'n Bybel. Psalm 119 vers 162. Oor u woord is ek so bly, soos iemand wat 'n groot skat in die hande gekry het. Kyk, waar kom ons kyk vir die binne? Geel papiertjie en dit nie wag. Wie wil die geel papiertjie? Die volk. Okay. Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat vir hom wat my krag. Wel, die boek van leidrade, so ek neem aan ons moet maar oopmaak. Wat sal binne dink jy? Ek weet nie, maar jy is al die koppies wegkry. So is al die boek. Wow. Wat denk jy is dit vir? Ek weet nie. Cookies. Kom ons, ja, skat op, ja. Kom ons kyk terug op. Wat is dit? Leidrade. Dit is 'n skat om iewers uit te kom. Okay. Ek het hier. Julle ons split in twee groepe. Okay. Weet nie. Naam kom sal weet waar. Okay. En julle het ewer kom. Nee, nee. Jy moet nie kom sal daai kant toe. Kom julle. Ons kom nie kom. Oh,